Your future success starts at Potch Academy and SAST. Etienne Skooman sluit vanaand by ons aan om bietjie meer te deel oor 'n loopbaan in finansiële rekenmeesterskap. Dankie vir die saamgesels vanaand, Etienne. Vertel ons bietjie meer oor jou daaglikse take en wat jy vandag tot dag doen. Ronaldo, baie dankie man. Ek is 'n besigheidsleier, so dag tot dag ek te doen met die bedryf van die besigheid. Dit is ek is nog steeds hands-on betrokke. Ons is in die basies kan jy sê in die vervaardigingsbedryf. So dit gaan maar gepaard met allerlei uitdagings soos toerusting wat dalk nie beskikbaar is soos wat dit moet wees nie. Dit gaan gepaard met unies, dit gaan gepaard met personeel. So ek is baie gefokus op personeel self, so ek het 'n oop deur beleid en jy weet om in Suid-Afrika besigheid te doen het, maar ook sy eie uitdagings. So daar's jou oë moet maar oop wees en jy moet op jou voete kan dink ook soms, want Dit kan enige tyd gebeur wat jou supply chain van goedere of toerusting daar kan afsny. En dit het ons nou onlangs gesien met die onderbrekings in KZN. En wat is jou gunsteling deel van jou beroep? Man, wat vir my baie lekker is, is wat ek vroeger ook gesê het om die jonger pannetjie te help. Jy weet, die coach en hulle in die regte rigting te stuur en die mentor te wees vir die jonger geslag, is een van my gunsteling gedeeltes. En dan om strategiese gesprekke te hê met, kom ons sê, buitepartye, verkennende gesprekke, want mens is maar ook in 'n omgewing waar jy jou besigheid moet groei. Dis 'n bietjie van 'n avontuur. Jy weet, jy gaan ontdek wat kan jy doen en praat met ander partye en dit is vir my baie lekker. Nou, as ons praat oor die struikelblokke, wat is van hierdie wat iemand in hierdie beroepsrigting sal in die gesig staar? Kyk, die groot ding is, jy al werk jy met syfers en al werk jy met spreadsheets, die groot ding is, die mense is die seker maar die sleutelding om op te fokus, want dit is mense wat dag tot dag moet seker maak dat die besigheid resultate kry. So die ding is, jy moet dit nooit vergeet nie. Ek sien baie mense struikel omdat hulle nie ordentlik kan delegeer of leiers kan groei in hulle besighede nie. En dit is nogal 'n baie key ding om op te fokus. Fokus op jou mense, fokus op kultuur, om 'n goeie kultuur te skep waar mense kan presteer. En natuurlik ook al die ander goeie soos om unies met unies. En dis dit ook niks anders as om met mense kommunikeer en te onderhandel nie. So ja, daai goeie kan groot struikelblokke wees as jy dit nie reg hanteer nie. Indien 'n voornemende student of iemand belangstel om 'n beroep in hierdie rigting na te jaag, watter advies sal jy deel? Die eerste ding is, moenie iets gaan doen vir geld nie. Ek dink dit is die grootste fout wat almal van ons maak. As jy passie het vir besigheid, ek is nou eintlik oorspronklik 'n ingenieur, ek het ingenieurswese gaan swaat, so ek het 'n passie gehad om goed reg te maak, goed wat stukkend is reg te maak. So dit het my baie gehelp. So as jy iets wil doen vir die geld of vir ander redes, gaan dit nie werk nie. Jy moet eintlik fokus op wat is jou passie in die lewe en hoekom is dit jou passie, en dryf eerder 'n loopbaan wat gerig is op wie jy is en hoekom jy dit is. Download this useful podcast at ofm.co.za.